Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, dankie dat jy ingeskakel het weer by die oordenking. Nou, Jesus praat verder met sy disippels en die mense om hom en hy is besig om hulle voor te berei vir dit wat gaan kom. Dat hy gaan opvaar na die hemel en dat die Heilige Gees uitgestort sal word en by ons sal wees as sy helper. Nou hoor wat sê in vers 18, hy sê, ek sal julle nie soos weesies in die steek laat nie, ek kom terug na julle toe. Nou ek dink dis een van die hartseerste goed wat, as jy TV kyk en jy sien, 'n brand het 'n plek verwoes en daar bly 'n klein bokkie of 'n haasie of ding alleen oor, of 'n ongeluk gebeur en die ouers is oorlede en net die kind bly oor en dit breek ons hart om te dink, iemand word wees agtergelaat, daar is niemand meer oor nie. Dis die stories in koerante en in tydskrifte wat ons harte roer en Jesus weet dit. Jesus weet, dit is die disippelse vrees, dat as wanneer hy weggaan, gaan hulle niemand hê nie. En wie gaan hulle lei en wie gaan hulle help? En daarom sê hy en maak hulle rustig en sê, ek sal julle nie wees agterlaat nie, ek sal terugkom na julle toe. En dis vandag my en jou gemoedsrus. Vandag voel jy miskien, almal het van jou vergeet. Die wêreld, jy voel of jy alleen teen die wêreld is, en familie en vriende en almal, niemand het meer kontak met jou nie, of jy is die enigste oorgeblewe persoon in die familie, en jy voel vandag miskien bietjie, ek voel alleen, hier is vir jou belofte. Hier is iets waarin jy kan vasthou vandag, wat Jesus sê, maar ek sal jou nie wees laat nie. Ek kom terug en in die vorige vers wat ons gelees het, sê maar jy het helper, die Heilige Gees. En dis hierdie stem, dis soos wanneer jy in jou kar en die GPS is daar, en jy weet nie waarin ek ry nie, maar die GPS sê, oor 15 minute is jy daar, nog net soveel kilometer, en jy is rustig, want jy weet, jou helper is by jou. So vandag wil jy nie kalm raak nie, waar jy ook al is, miskien is jy op 'n goeie plek en jy wil hierdie wêreld gaan verower en miskien moet jy net bietjie sensitief raak vir iemand wat nie soos jy vandag voel nie, wat wees voel en net vir hulle hierdie gemoedsrus, hierdie vers gee en sê hou vas, Jesus kom weer terug vir almal van ons. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, dankie dat ons nie wees gelaat is nie en ook nooit sal wees nie. Dankie dat jy sê, maar ek is altyd by julle, ek is saam met julle. En ek weet, dit is een van die dinge wat harte die meeste breek, wanneer niemand meer iemand het, saam met wie hulle dinge kan deel nie. En daarom spreek jy dit aan. Daarom kom gee vir ons die vertroosting en die gerustheid, om te sê, maar ek sal julle nie alleen laat nie. Dankie dat ons vandag hierdie gemoedsrus kan kry. Dankie dat ons hierdie wêreld so kan aanpak, en ons dag kan aanpak, en in verhoudings kan ingaan met hierdie wete, dat ons nie alleen is nie. Jy is by ons. Ek prys jy, en ek eer jy, en ek dank jy daarvoor, in Jesus naam. Amen. Geniet die dag verder. Dankie dat jy ingeskakel het. Ons kuier môre weer. Totsiens.